Ja, ja. Ek het vandag een of gedink, hierdie baby girl. Ons gaan daar moet vashou. Was in Kenia gewees en ons het agter in die trein gaan staan op pad so intoe. En ons het net gestaan en gesels en uitgekyk oor Afrika se sonsak. Nou gaan ek bietjie raai. So wat gebeur het, hy het letterlik agter my by die trappe opgestap. En toe ek so terugkyk en ek kyk so in sy gesig vas, as ek van o, Gonna, hier's moeilikheid. Ek dink ek hou van hierdie man. Ek het destyds vir jou gedig geskryf, toe ons begin kuier het, en vanavond kan ek hom so 'n bietjie aanpas. So die titel was, My Blommekind Meisie, maar vanavond is dit My Blommekind Vrou. En hy gaan so, My Blommekind Vrou, hoe jy my leer om kind te wees, om te gee en weg te gee, hoe jy my wys om te vertrou, te bid, te leef, hoe jou vingers die roete ken om in myne in te weef, hoe jou oë my siel inkyk, jou lippe my dronk slaan, hoe jou hart verander klop, kinders hardloop na jou toe aan. My blommekind vrou, my vrou. Ek wil duidelik maak dat vanaand is jy nie my beloning tot iets wat ek gedoen het of wie ek is nie. Jy is alleenlik 'n absolute genade geskenk wat ek van God af ontvang het, omdat hy goed en getrou is. Denk wat jy is, wat soveel mense al bevestig het, is jy is 'n juweel. En vanavond, vir elke dag wat kom, sit ek jou as juweel aan die voorpunt van my kroon. Ek sê jou dra, ek sê jou ondersteun, ek sê jou laat skyn vir die wêreld. Ek sê jou met my lewe oppas. Ek sê lief vir jou, my prinses.
En dan, my man, sjoe, ek kan letterlik nie, ek het nie woorde om te beskryf hoe handsome jy vanavond lyk nie, genigtig. Ew, ew, ek kan maar.